Goeiedag, ek is Bertus Mong van PP Mong Trust. Ons het die 5de Junie ons 24ste produksieveiling van Donie Merino ramme en Hereford beeste. Met hierdie veiling bied ons aan ingevoerde genetika met die doelwit lae geboortegewig met hoë groeiwaarde, die sogenaamde curve benders, met prestasiemeting sedert 1985. Uitstaande IBW's met hoë persentasie korrektheid, ver bo gemiddeld van die ras vir geboortegewig, speengewig, groei en testies. Koeie met goeie speen maternale IBW's. Op aanbod 100% ingevoerde genetika met die vaar Hometown VSA en die moeder Wonder Rita van Canada. Hierdie genetika verteenwoordig geboortegewig van -0.5, die ras 0.50 en groeiwaarde 5.9, die ras 3.2. Goeie balans met bespiering, toplyn en agterkwart, breedte, diepte en lengte. Topgenetika uit die VSA met vaar Hometown en 'n 5-ster koei wat die bul se genetika uitsonderlik maak. Speengroei van 25.3, die ras 7.5 en groeiwaarde van 211, die ras 32 en speenmaternaal van 4.4, die ras 3.7. Topgenetika uit Canada met die vaar Bingo. Geboorte IBW van 0.67, die ras 0.5. Speengroei van 18.7, die ras 7.5 en groeiwaarde van 171, die ras 32. Hometown het besonder goed gedoen in ons kudde. Hierdie bul met diepte, breedte en konstitusie sal in enige kudde presteer. Die aanbieding by vers met uitstaande eier en speen kwaliteite. Volg haar goeie IBW's in die katalogus wat haar eienskappe bevestig. Ingevoerde genetika in die vers met goeie kwaliteite in haar IBW's. Hierdie Hometown vers sal in enige kudde presteer. Hiermee nooi ons u uit na ons 24ste produksieveiling van Donie Merinos en Hereford beeste. Die veiling vind plaas die 5de Junie om 11:00 op die plaas Florina, Villiersdorp. Ons sien uit om julle hier te ontvang.